Lekker om julle almal te sien. Maak altyd my week baie lekker. Ons kan maar net ons oë sluit. Here, dankie dat ons almal veilig hier kon uitkom die week. Dankie dat ons almal hier kan wees vandag. Ek vra dat U werklik in elke hart sal praat, elke hart sal werk, elke oor wat U is, dat ons sal luister na die boodskap wat U met ons wil deel, Here. Ek vra dat U die beweging sal maak, die verskil sal maak, Here. Here, sonder U is daar nie bestaan nie, sonder U is niks van hierdie moontlik nie. En ons sê vir U, Here, dat ons kan deel hê aan U koninkryk, kan deel hê om kinders van U te wees. Deel te kan hê aan U koninkryk, Here. Iets wat U vir ons gegee het met 'n baie duur prys. En ons sê vir U dankie, Here. Dit is my gebed. In Jesus wonderlike naam. Amen. Vandag praat ons 'n bietjie oor God is. 'n bietjie kyk na die beskerming van die Here, die seën van die Here, hoe die Here se hand oor ons hou, sonder dat ons dit altyd besef. So voor ons begin, so 'n bietjie oor myself praat vandag, skoon tog. Vandag kyk ek so 'n bietjie op die mans ook. Ek het laas bietjie op die vrouens. Ja, het 'n bietjie in moeilikheid gekom met van die mense. Maar so die mans wat hier is, wat al 'n paar jaar getroud is, ek en Liesel is nou 5 jaar getroud. En sy sê vir my, ek luister nie na haar nie. Wat gewoon ek so 5 keer voor ek begin luister of insink wat sy vir my sê, en ek vergeet 3/4 van die tyd wat sy vir my sê. Dus ek, so 'n jaar terug, dus ek nou vas oortuig, ek het 'n gehoorprobleem, want ek kan niks hoor wat my vrou sê nie. En as sy in die ander kamer praat, hoor ek haar nie. As sy voor my praat, dan vergeet ek wat sy gesê het. Kyk, dus ek nou, kyk, ons stryd toe, sy sê net, ek luister nie. Ek sê nie, dis om man, en is altyd ook reg, volgens myself. So toe gaan ons nou, gaan ek audioloog toe, aan Vreesdorp, doen die test, die hoort nou die piep, en dan druk ek die knoppie, piep ek, en dan piep ek weer, en kom nou toe uit. Dokter sê, nee, jy is 100%, ek kan hoor. Ja, ons moet luister vir ons vrou weet gewoonlik weer. Ja, so is die les vir die storie vandag. Ons moet werklik aandag gee as die Here met ons praat. En een ding wat ek ook geleer het, nooit vir jou vrou se besluite lag nie, of snaaks vind nie, want jy was een van haar besluite. Ons het 'n God wat ons seën. Oorvloedig. En dan Gert het nog eens mooi daaroor gepraat van, as jy die doen, dan sal die Here dit vir jou doen. As jy die doen, dan sal die Here jou dubbel ryk maak. Maar vandag wil ek praat oor, die Here se seën is nie geld. Dis baie groter as geld. Die Here se liefde vir ons is groter as die materialistiese dinge van hierdie wêreld. Sy hand is op ons lewens. Sy seën is op ons lewens. Sy beskerming is op ons lewens, sonder dat ons dit altyd besef. Vandag wil ek kyk hoe sy seën, sy seëninge en beskerming in ons lewens is. En ek vinnig 'n gedagte uit Psalm 37 vers 23 lees. Die Here rig die voetstappe van die mens. Dis nou nie die volle skrif nie, maar gaan lees daai stuk. Skryf dit neer. Die Here bepaal ons voetstappe. Die Here bepaal die rigting wat ons in beweeg. Die Here is in beheer van dit alles. God se seën bring vrede in die chaotiese wêreld wat ons in lewe. Filippense 4:7 sê vir ons, en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus.
Here is bo ons gedagtes. Here se krag is bo van ons gedagtes. Ons beperk Here. Ek het alself in 'n posisie geval waar Here die hele tyd in 'n boksie sit. Nee, maar Here kan nie dit vir my doen nie. Here gaan nie dit vir my doen nie. Dan bou ek daai boksie en dan dink ek in die boksie. Dan wil Here my verder vat na 'n volgende rigting toe en sê, die pad is toe hierso, kom ons maak toe. Maar Here het 'n hele ander pad vir jou uitgesit daarso. Ons moet Here toelaat. Hoe meer ons terughou, hoe meer ons teen die Here se wil veg, hoe meer staan ons eintlik net stil. Dis soos ons is op pad Kaap toe en in die middel van die Kaap. Dis net 'n voorbeeld. Maar as jy sê ek ry na Kaap toe en ek stop in die middel van die Kaap, so 'n roete daar in die Karoo en hou so soos nee, kan nog eendag by die Kaap uitkom. Ons doen dit in ons geestelike lewens. Ons doen dit met die Here, ons beperk die Here om sy seëninge, sy oorvloed in ons lewens toe te laat. En dit is eenvoudige goed. Nee, Here like my dalk net nie. Here het van my vergeet. Dit is die manier van hoe ons dink ook. God se seën is staal wat gebreek is. Vinnige gedagte uit Jeremia 30 vers 17. Ek sal jou herstel en jou wonde genees. Die Here sal. En toe ek ook gebid het voor ons nou, toe ek die openingsgebed bring en bid, toe die Here reg op my hart gelê van die dierprys wat hy betaal het. Hy het homself opgeoffer op aan kruis. Hy het self die prys gaan betaal vir wat ons verdien het. Dis die God wat ons aanbid. Hy is te bowe ons, hy het die aarde gemaak, hy het alles gemaak, hy het ons gemaak, spesiaal en uniek. Hy is bo alles, hy het bo ons eie gedagtes, maar hy het nog steeds gesê, ek kies die mens en ek gaan op 'n kruis gaan sterwe vir sy sondes. Dis die God wat ons aanbid. Hy dink nie net aan homself nie. Hy dink aan die mens, aan sy steek. God se seën die guns met mense. Psalm 105 vers 21. Ek het hom aangestel as hoof van die koninklike huishouding, met gesag oor al sy besittings. Josef kon die amptenare van die koning nog goed dink, sorry vir my, tot ek maar bietjie misvat, beveel en selfs aan hoë amptenare leiding gee. As ons kyk na die finale beeld van Josef, hy het hierdie drome gehad, drome gekry as hy in die aande gaan slaap, van hierdie wonderlike goed wat moet gebeur, hierdie wonderlike goed wat die Here vir hom beloof het. En wat het sy broers gaan doen? Hulle het gemaak asof hy dood is, het sy mantel geskeur, onder mekaar uitgedeel. Hy het hierdie beloftes en drome gehad wat die Here vir hom gegee het, hierdie wonderlike goed, dat hy in 'n regerende posisie kan staan, maar wat hy begin, koop as 'n slaaf, vals in die tronk gegooi. Hy het al die teenstanding gehad, dit was natuurlik die vyand se plan, want Josef was histories nie, hy het gesê, luister hier, ek het al die drome, al die wonderlike drome wat die Here my gewys het, julle gaan voor my buig. Die vyand het geweer daarvan, die vyand het teenkanting gebring, daar was versoeking, en toe hy nee gesê het vir die versoeking, met Farao se vrou wat gesê het, kom kuier 'n bietjie by my, ek hou nog kos van jou, het hy nee gesê, en dis toe hy vals beskuldig was, en in gevange geneem was. Maar die Here het nog steeds 'n plan gehad, en Josef was nog steeds gehoorsaam aan daai plan. Josef kon net gesê het, wel, ek is niks, ek is 'n slaaf, ek is verkoop, niemand like my nie, my broers like my nie eers nie, hulle maak asof ek dood is, hulle is dood, ek is dood vir hulle. Ons kry daar gevalle in die familie, wat iemand kwaad is vir jou, en sê, nee, daai ou, hy is dood vir my, ek wil nie met hom praat nie. Josef was in daai posisie, van, ek is niks, ek is letterlik gekoop, om 'n slaaf te wees. En in daai oomblik kon hy wees, soos, ek weet nie wat hy als geredeneer het nie, maar as ek myself daar moes gesit het, ek sou daar gesit het en gewees het, Here, wat nou? Ek sit vals in die tronk, ek het die regte ding gedoen, nog die hele tyd, ek het net betaal wat gaan gebeur, en dit het nie so gebeur nie.
Maar ons weet hoe Josef se rol geëindig het. Ons weet hy het tweede in bewind gekom, hy het in die tronk begin, 'n posisie van leierskap. Die Here het daai roeping gehad, daai bestemming nog steeds vir hom gehad. En dis waarna ons moet kyk, dis waarna ons moet streef en leef. So ons gaan vinnig stellings maak, en gaan ons verder beweeg met die skrif ook. God beskerm ons, hy is die God van skuiling, prakties en geestelik. Die Here beskerm ons harte ook. Soos ek gesê het, die Here beskerm ons dinge wat ons nie van bewus is nie. Psalm 121 vers 7. Hy sal jou bewaar van alle kwaad. Dan gaan vanaf die skrifte, God beskerm jou gedagtes, die Here is 'n skans rondom my. Psalm 3 vers 3. Jesaja 54 vers 17. Elke wapen wat teen jou gesmee word, sal niks uitrig nie. En elke tong wat teen jou opstaan in die gereg, sal jy weerlê. Dit is die erfdeel van die knegte van die Here en hulle geregtigheid wat uit my is, spreek die Here. Ons moet net streef na die regte ding doen. Daar is altyd politiek. Ek hoor iemand ook in die week praat by die werk, die ander persoon wil skryf, sy sê vir hom, ook al jy gaan, daar gaan politiek wees. Mense is mense, ons is mekaar se probleem. En in die werksplek word mense gespanne, mense word uitgestres, en dis vir ons lig moet skyn. Dis vir ons 'n verskil moet maak. Ek gaan net te veel detail gaan nie, maar ek het 'n persoon wat ek saam mee gewerk het, en hy was net altyd lelik met my. Hy was net altyd lelik met my. Johan sal weer vir jou van praat. Maar ek het besluit in daai oomblik, ek gaan nie dieselfde op nie. Kyk, in die begin het ek teruggeveg, ek het ons het koppe gestaan, ek het toegelaat dat die situasie my beheer, en ek moes op 'n besefpunt kom van, ek gaan nie dieselfde optree nie, ek gaan in 'n liefde optree al, as jy lelik met my, as hy lelik met my praat, dan praat ek nice met hom. As hy iets doen om my dag nie lekker te maak nie, dan gaan groet ek hom nog steeds en probeer sy dag lekker maak. As hy nie met my wil praat nie, dan gaan sit ek langs hom en dan gaan praat ek met hom vir 1 uur, al wil hy nie met my praat nie. En die persoon het in 'n tipe van hy het toe die Here weer gevind en net voor hy gegaan het hy my kom sien en toe het ek vir my verskoning gevra vir al sy optrede. En dit was 'n les vir my van, as ek was, is nee, ek gaan dieselfde optree. Wie dink hy is hy? Ons moet nie so redeneer nie. Ons moet toelaat dat die Here deur ons werk. Die Here sal ons beskerm. Die Here sal vir ons opstaan. Die Here sal vir ons veg. Ek het al in die werksplek gesien, ek was al veel kere valslik gerapporteer vir goed wat ek nie eens onskuldig was nie, en dan net stil gebly. En die ding het homself so uitgewerk. Ons moet dit met die Here doen. Ons moet alles wat ons pla, alles wat nie vir ons uitwerk, gee dit oor aan die Here. Die Here weet in elk geval baie beter om dit uit te sort. 2 Korintiërs 12 vers 9. En hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. So in ons swakheid is dit wanneer die Here ons die meeste gebruik. Daar's maniere hoe mens na dit kan kyk. Swakheid kan verskillende goed beteken. Om oorgawe te gee, om te sê, Here, oor aan U. U is die Here wat alles gemaak het. Eksodus 14 vers 14, vanaand gedagte, die Here sal vir julle veg. Dis die Here wat ons het. Dis die Here wat ons aanbid. Voor ons in 'n lang skrif gaan, so daar was hierdie paartjie, oude paartjie. So sy het hierdie man, ja, die man gee vir haar net moeilikheid. As hy sien dan gaan dobbel hy die geld uit, as hy sien dan het hy een of ander skema wat hy mee besig is, en hy het altyd hierdie beloftes vir sy vrou, en hierdie vrou, hy weet ook altyd hoe om oortuig om te bly.
So jy vat net kanse waar jy kyk. Toe die vrou nou besluit, ek moes skei, na lang gesukkel, het hulle nou die skei deur, en 'n week daarna, nou nadat hy al haar geld gebruik het natuurlik, en sy haar laaste bietjie gebruik het om die skei-saak weer te bring, toe kry sy nou ontslaan, toe sy pa oorlede ongelukkig. Maar met die oorlede is het sy toe 'n erfporsie van 25 miljoen rand gekry. En hierdie ou bal, hierdie ex-man bal haar dadelik. Hy kom toe, luister hier. Ek dink ek is swanger. Vandag wil ek kyk na Exodus 3 vers 8. Hou net met my geduld hierso, 'n bietjie lang stuk. 3 vers 11 tot 16. Toe sê Moses vir God, wie is ek, dat ek dit by die Farao sou waag, en dat ek die Israeliete uit Egipte sou bevry? God het Moses geantwoord, ek sal by jou wees, en die bewys dat ek jou gestuur het, sal dit wees. Wanneer jy die volk uit Egipte bevry het, sal julle my by hierdie berg aanbid. Daarna sê Moses vir God, sê nou maar, ek kom by die Israeliete en ek sê vir hulle, die God van julle voorvaders het my na julle toe gestuur, en hulle vra vir my, wat is sy naam? Wat moet ek dan vir hulle sê? Toe sê God vir Moses, ek is wat ek is. Hy moet vir die Israeliete sê, ek is, het my na julle toe gestuur. Verder sê God vir Moses, jy moet ook na die Israeliete toe gaan en sê, die Here, die God van jou voorvaders, die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob, het my na julle toe gestuur. Dit is ewig my naam, dit is die naam waarmee ek aangeroep moet word, van geslag tot geslag. Van roep na die leiers van Israel by mekaar en sê vir hulle, die Here, die God van julle voorvaders, die God van Abraham, Isak en Jakob, het aan my verskyn en gesê, ek weet van julle en ek weet ook wat julle aangedoen word in Egipte. Wat mooi hierso is, hier's voor die Bybel geskryf was. Hier's voor die 10 gebooie geskryf was. Hulle het nie 'n Bybel gehad soos ons nie. Hulle moes waar die Here gehoor het. Die Here het in Moses gepraat in 'n brandende vuur. Die Here het in verskeie maniere, hy moes op die berg gegaan het om van die Here se teenwoordigheid te kan ervaar. Ons weet Moses het die 10 gebooie geskryf. Dis hoekom hy ook hier praat van die vader van Jakob, die vader van Isak, want God het direk met hulle gepraat. Hulle het nie die skrif gehad nie. En wat vir my mooi is, die Here probeer hom nie, die Here sê net ek is. Ek is. Die Here gee nie verduidelik nie. Ons is ook die enigste geloof waar die God so bestaan het aanvaar. En daar is soveel wat ons meer kan omgaan, die bestaan van God is 'n werklikheid, maar God verduidelik nie homself nie. Hy sê net ek is, want hy is God, hy kan alles doen, hy kan alles omkeer, hy kan alles verander. En ons gaan nou afsluit met 7 belangrike stellings. God gee wat jy kan verdien, bou, koop. God se seën is bonatuurlik en onbeperk. God kan vir jou enigiets doen. God weet wat ons nodig het en die Here vertrou ons altyd met die klein goedjies en dan beweeg dit oor na die groter goed toe. En as ons ook na Moses kyk, voor ons die stellings klaar maak is, Moses het ons net voor in die jaar oor dit gepraat, maar Moses was nie, hy het nie lekker gepraat nie, hy het gehakkel. As hy moes gestaan het, so hulle vir 2 ure hier gesit het, net dat hy 1/2 vir julle 'n boodskap kon bring. Want hy het nie goeie spraak gehad nie, hy het gehakkel. Maar die Here het gesê, jy is die ou, jy is die leier, jy gaan die volk uitlei, en die Here het gesê, ek is, het jou gestuur. Die Here worry nie oor kwalifikasies nie. Die Here worry nie wat ander mense van jou dink nie. As jy kyk na Jesus se disippels, hulle was vissermanne en hulle het al vis gevang, man. Maar die Here het gesê, kom saam met my. Die Here wil elkeen van ons gebruik. Jy het nie 'n spesifieke kwota te bereik, en dan ook, nou kan jy deel hê van die koninkryk van God nie. Jy moet eers jou 10 gebooie ken, jy moet eers dit,
jy moet eers dat en dit en dat, en dan sê jy eers op daai vlak. Werk nie so nie. Die Here het 'n plan vir elkeen. Ja, ons moet doop, ons moet in water gedoop word, ons moet in gees gedoop word, al daai goed is belangrik, ja. Maar die Here is lief vir jou, maak nie saak wat nie. Die Here se teenwoordigheid is groter as enige aanval, of storm, of bedreiging, wat teen jou opstaan. Die Here is bo dit alles. En ons moet daai vertroue in hom sit. God gehoorsaamheid is die sleutel om hy deur oop te maak, ook vir God se seëninge. Ons moet na die Here luister. As jy kyk na Abraham, Josef, Dawid, Noag. Noag is 'n baie goeie voorbeeld. Reën het nie bestaan voor Noag nie. Wat jy kan gaan lees in die skrif, het opgekom dit het opgekom van die aarde, want daar soos 'n dou gekom. So toe Noag praat van reën, die ouens het nie geweet wat die ou van praat nie. En dan bou hy nog 'n skip hierso. Hulle weet nie wat reën is nie. So hy het heeltemal in gehoorsaamheid opgetree. En dit is hoe ons met die Here moet. Ons het altyd, ek persoonlik, maar ek maak my vrou baie moeg, want ek het altyd vrae oor alles. As my een vraag beantwoord het, dan het ek 'n vraag op die antwoord. Maar hoekom is dit ja? Maar hoekom is dit nee? Hoekom is dit so? Hoekom moet ons so? Ek is 'n mens wat baie vra. En ons het baie vrae met die Here, maar vandag wil ek dit afsluit, dat ons moet oorgee. Ons moet nie vra nie, ons moet net aanvaar. Soos wat God daar gesê het, ek is. Die Engels sê dit ook so mooi vir my, I am. Die Engelse stelling is, I am who I am, and I am who I say, and iets soos dit. God se guns maak deure oop. God se guns breek die grense. En dit maak deure oop, paaie oop, waar nog nie paaie was nie. Dis die Here wat ons aanbid. 'n geslote deur in jou lewe is nie 'n verwerking nie. Dis vir ons veiligheid. Daar's dalk net 'n groter deur aan die ander kant, 'n groter deur op 'n ander pad. God gee ons oorvloed, maar hy beskerm ons ook. En sy liefde werk in twee rigtings. Hy seën en hy bewaar. Dis die Here wat ons aanbid. Skryf Psalm 91 neer, baie mooi Psalm. Dit gaan oor die Here se beskerming. Die Here as ons skuilplek. En ek gaan afsluit met dit vandag. 'n eenvoudige boodskap, kort boodskap. Ons moet skuiling by die Here vind. Die Here is ons veilige hawe. En ek moet sê, wanneer Jesus gesê het, ons moet soos kindertjies word. Ek kan dit sien in die optrede van my kinders. My kind, as hy soek, hy worry nie. Hy hoef nie te betaal nie. Hy vat net daar van die rak af, gooi in die trolley. Dis pa se skuld. Probleem, hulle moet maar betaal. En ons moet daai mentaliteit, want as jy ouer word as 'n volwasse, het jy, wanneer niemand wat jou voor vir dit nie, wanneer jy volwasse raak, kan jy al hierdie verantwoordelikheid, jy het al hierdie goed wat jy moet betaal, daar's altyd tekortkominge, jy het altyd stres oor goed, dit moet so wees, so om toe gaan. Maar as 'n kind het jy geen van daai worries nie. En ons moet soos kinders word in die teenwoordigheid van die Here. Ons moet tuis wees. Ons moet ons skuiling daar vind en weer die Here gaan voorsien. Ons moet die tent van die rak afvat en in die trolley gooi en sê, die Here sal betaal. Ons wil nie rarig gaan doen by checkers nie, maar ons moet so in ons geestelike lewe wees. Ons moet nooit genoeg kan kry van die Here nie. Ons moet nooit die Here in 'n boksie sit nie. Ons moet nooit wees soos, okay, ek het
Ek het nou die Bybel al deurgelees, of ek nou al die Ou Testament, ek is nou klaar, ek het vlak bereik met die Here, ek is 100. Ons moet nie so dit doen. Ons moet bly honger, ons moet bly soek. Christus beskryf dit so mooi, dis 'n daaglikse brood. Ons moet daagliks na die Here soek, ons moet daagliks na die Here toe smag, en skuiling by hom vind. Ons moet vry wees in die Here. Ons moet nie kan wag om volgende te kan bid nie. Ons moet net bly bid en bly soek na die Here. Ons moet daai vryheid hê soos 'n kind. Vry wees by ons hemelse Vader. Dis soos as jy by jou ouers instap. Ek doen dit nou baie as ek by my ouers instap. Dan stap jy en jy maak daai kas oop. Jy eet lekker en doen jou dinge en dan ry jy weer. Dis ons by die Here moet wees. Ons moet gemaklik wees. Ons moet tuis wees. Ons moet soek na die Here. Ons streef na die Here. Dis beskikbaar vir ons. Die seën van die Here, die beskerming van die Here. Die Here is besig om in die agtergrond te werk in ons lewens. En ek gaan die boodskap net al afsluit. En vat die boodskap saam met die week. Skryf Psalm 91 neer. Gaan lees Psalm 91. Vind jou skuiling by die Here. En weet dat die Here is te bowe al ons gedagtes. Die Here is buite ons perke. Die Here beweeg buite ons perke en die Here kan soveel meer vir ons doen. Ons moet dit net toelaat. Sluit maar net die oë. Here, dankie vir die genade en dankie vir die liefde. Here, ons wil vir U dankie sê vir wat U vir ons doen, vir wat U vir ons beteken. U is werklik waar met ons en saam met ons. U beweeg in ons harte, Here. Here, ek vra dat U met elkeen hier sal werk. Here, U vat die ongewenste, die ongekwalifiseerde en U maak en beraam 'n plan. Ek getuig daarvan, Here. Daar was ook al baie dinge vir my gesê, en hier staan ek vandag, Here, en U gebruik my soos U wil. Want dis U wil, Here, dis U plek. Niemand kan 'n stop daartoe sit nie. Nie eens ek wat hier staan kan 'n stop tot dit sit nie. Al wou ek hoeveel keer. Here, U het die plan, U het die weg. Here, U het 'n plan en wandelsplan vir elkeen hierso, Here. Here, ek wil gebed vir elkeen hier doen vandag. En ek vra dat U hulle die rigting sal wys en die pad vorentoe. En dat hulle altyd sal onthou, elkeen van ons het verskillende paaie, verskillende bestemmings, dat ons daai unieke plan en daai unieke destinasies daarmee kies sal bereik. Here, raak ons aan, werk in ons harte, en vra vir U seën en U beskerming. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Gou voorberei met die ramsbidding en die salfolie, wil ek net gou 'n dingetjie of twee onder julle aandag bring nie, spesifiek vir ons jeug. Ek het nou 'n klomp canvases hieronder neergesit. As jy 'n Bybelse toneel vir ons wil verf en deel wil wees van die kunskompetisie waarvan ons die wenners in Januarie gaan bekend maak, is jy welkom om 'n canvas te kom vat en 'n Bybelse toneel vir ons te verf, wat ons dan volgende jaar gaan opsit in die saal waar ons dan die samesyn en goedjies het na diens. So asseblief vir al my jong mense wat deel gaan vorm van ons jeug, asseblief kom haal vir jou 'n canvas en kom verf ietsie wat vir jou uitstaan in die Bybel. En dan vir volgende week het ons 'n baie spesiale diens. Volgende week is ons afsluitingsdiens. Ek wil dit nie graag 'n Kersdiens noem nie, maar dit gaan ons feestyddiens wees wat dan gaan plaasvind volgende week, waar ons dan die gemeente gaan salf en waar ons die ramshoring gaan blaas. Nou waaroor dit gaan is, die eerste plek is om die gemeente en die geboue
weer aan die Here toe te wy. So dit is waaroor ons dan die geboue en die gemeente gaan salf. En dan die ramshoring is net om God se aandag op ons te vestig. Dit is 'n simboliese aksie, 'n profetiese aksie. So dit is waaroor dit gaan. Ek gaan gou dat oom Koen vir ons dit net bekendstel, dat julle kan sien hoe dit lyk en wat ons gaan doen. En dan nou volgende week is die jeugaksie afsluiting, waar ons prysuitdeling gaan hê vir die jong kinders wat dan nou deel was van jeugaksie en wat dan nou deel gevorm het van ons program hierdie jaar. As jy enige tyd gedurende die jaar deel was daarvan, is jy meer as welkom om dit te doen. En dan het ons 'n afsluiting vir ons kerkraad ook, wat ons net vir hulle gaan bedank vir die jaar se werk en se dingetjies wat hulle gedoen het ook hierdie jaar. Hulle het ook baie hard gewerk. En dan het ons ook ons jaarlikse afsluiting, wat dan die hele gemeente na die tyd het ons koekie en tee en net 'n lekker saamsyn wat ons dan gaan hê om die jaar net af te sluit in die Here se naam. En dan vir ons jeug. Die jeug begin weer die 16de Januarie elke Vrydag aand, wat ons dan lekker aktiwiteite en dingetjies gaan hê wat ons dan hier by die kerk gaan doen. So julle is almal welkom om dan weer by ons aan te sluit, en dan gaan die Sondagskool of die jeugskool elke Sondag dan ook gedurende die diens plaasvind. Goed, ek gee vir oom Koen oor. Oom Koen is oom gereed. Nog nie. Maar dit is dan nie 'n probleem nie. So ek gaan nou so 'n bietjie uitwy oor ons planne vir 2026. Vir die jeug, die aktiwiteite wat dan op 'n Vrydag aand gaan plaasvind, gaan speletjies en al sulke tipe van dinge wees, praise and worship, speletjies en daai tipe van goed, waar ons die Here op 'n lekker manier gaan leer ken en waar ons kennis gaan uitbrei oor die Bybel en oor God en ons geloof en so aan. En dan Sondagskool gaan gefokus wees op jou verhouding met God en hoe jy as jeugdige dit kan bou. En dan vir die res, die seëningstyd Sondag gaan dan nou net weer aan soos normaal van my man, wat sê datum wat jy gaan begin? 11de. Okay, van die 11de af begin ons dan weer volstoom met diens. Ons dienste vir Desember is dan nou volgende Sondag die 14de, waar ons gaan fokus op Psalm 23. En dan die 31ste het ons 'n diens 6:00 die aand, net om die nuwe jaar op die regte manier te begin met nagmaal en so. En dan begin ons dan weer amptelik met seëningstyds Sondag die 11de Januarie. Goed, baie dankie julle.